Goeiemorgen. Lees saam met mij Matteus 8 van vers 23. Die opskrif van die gedeelte, Jesus maak die storm stil. Toe Jesus in die skuit klim, het sy disciples om gevolg. Skielik het daar 'n hewige storm op die see losgebars, sodat die golwe oor die skuit geslaan het, maar Jesus het geslaap. Hulle kom toe en maak hom wakker en sê, Here, red ons, ons vergaan. Hy sê vir hulle, Waarom is julle bang, klein gelowiges? Daarna het hy opgestaan en die wind en die see hard aangespreek en het die doodstil geword. Die mense het hulle verwondering gesê, watter soort mens is hy, dat selfs die wind en die see hom gehoorsaam? Hier op die eerste dag van ons 21 dae ingeskakel by God, lees ons 'n deel van die Jesus verhaal wat altyd de mense gedagtes vir baie redes aangryp. Ons sien dat Jesus sy disciples roep, en net nadat hy hulle geroep het, klim hy saam met hulle in 'n skuit en hulle vaar op die see. Terwyl hy slaap, gebeur dat daar 'n groot storm opsteek, en ons sien dadelijk dat die disciples bang word en oorweldig is, omdat hulle die groot golwe sien en die wind hoor, die reën beleef, en dit vir hulle lyk asof die water besig is om by hierdie skuit in te spoel, sodat hulle sal vergaan. En daar hoor ons ook hulle noodkreet as hulle vir Jesus wakker maak met die woorde, Here, red ons toch, want ons vergaan. En dan antwoord Jesus hulle met 'n woord wat baie keer bietjie hard op ons Afrikaanse oorval. Hy sê vir hulle, hoekom is julle bang, julle klein gelowiges? Hierdie woord klein gelowiges klink vir ons soos 'n woord van veroordeling of 'n raaswoord, maar dit is glad nie hoe Jesus dit hier bedoel nie. Hierdie woord het 'n baie wyer betekenis en die betekenis daarvan bring ons by 'n pragtige definisie van wat vertroue beteken. Die disippels moes leer dat 'n eerste tree in volgelingskap van Jesus het te doen met vertroue. En daarom het Jesus hulle eintlik uitgenooi met hierdie woord en gesê, "Vertrou my met julle lewe. Vertrou my vir elke tree wat kom. Vertrou my op julle pad van disippelskap." En daarom het die disippels geleer dat om in verhouding met Jesus Christus te lewe, beteken dat 'n mens die voorreg het om jou hele lewe en alles wat vir jou belangrik is, alles wat jou bang maak en onseker laat voel, om dit in die groot en almagtige hande van God te kan plaas. Hierdie disippels het geleer dat hulle situasie nie verander het omdat die storm stil geword het nie, maar omdat hulle 'n ander stuurman in hulle lewe ontdek het aan wie hulle lewe toe vertrou het. Kom ons hoor vandag Jesus se uitnodiging. Wanneer hy ook na my en jou toe kom en sê, ons kan hom bly vertrou met ons lewe. Ons kan ook in hierdie tye van onsekerheid, tye van storms, waar dit lyk of die see by ons lewensbootjies inspoel, ons kan ook in hierdie tyd op hom bly vertrou. Ons kan sy teenwoordigheid opsoek elke dag, en seker wees, dat hy nie vir een oomblik van ons al weg is nie, maar dat hy juist 'n ruimte kom skep het, sodat ons tree ook elke dag tree kan wees van disipel wees, dat ons elke dag in alle omstandighede seker kan wees van sy teenwoordigheid, en van sy krag, en van sy almag. Jesus het vir die disipels gewys wat sy almag beteken, toe hy die storm dadelijk stil gemaak het, en ook in ons lewe kan ons weet dat Jesus se krag en almag elke dag in die skepping teenwoordig is, en juist daarom hoef ons nie in hierdie tyd geloof en hoop te verloor nie, maar kan ons op Jesus bly vertrou, kan ons agter hom aanloop, en kan ons disippels wees, ons ook bring op 'n plek waar ons elke dag met vertroue leef, terwyl ons weet dat God in beheer is, en dat hy met almag in ons lewens werk. Op ons gemeente se webwerf, is daar ook dinge om oor na te dink en dan iets om te doen by hierdie dagstukkie van vandag. Mag julle die dag ook baie geniet. Kom ons bid. Hemelse Vader, leer ons om U te vertrou met ons hele lewe. Leer ons om elke dag te kan bely, U is hier, U is teenwoordig, U werk met almag ook in die chaos van ons wêreld. Dankie dat ons altyd op U kan vertrou, dat ons ons hele lewe en almal en alles wat vir ons belangrik is, in U Vader hande kan stel en weet, Here, dat U beloof om
vir ons die lewe moontlik te maak. Dankie vir hierdie dag. Wil jy met ons allemaal wees in die tyd wat kom? Gee Here dat ons geloof en vertrouwe, dat het die sterkste kragte sal wees, wat in hierdie tyd in ons leven sal werk. Ons bid vir mekaar, ons bid vir die wêreld, ons bid het alles in Jesus Christus se naam. Amen.